Wat doen die brandweer? Jacobus? Hy red jou, hulle help ons, nê? Nee? Ja, Shanga, wat doen hulle nog? Spuit die vuur dood. Hulle spuit die vuur dood. Tonwai? En hulle slaat dit ook. Hulle slaan hom ook dood, nê? Nee? Jacobus? Hulle klim baie keer deure is daar nie soos deure is om in te gaan. Mooi, as die deure toe is van die vuur, nê? Nee? Wat moet hy doen? Boetse, mooi. Hulle het hoedens. Hulle het hoede, mooi. Rinus? En hulle het so ding wat hulle oor hulle mond sit. Oor hulle mond sit. Wat het ons gister gesien nou weer? Wat mens dit? Jacobus? Dit is 'n gas, 'n suurstofbottel en dan sit hulle in die mond en dan draai so suurstof. Maar hoekom? Laat die rook nie in hom gaan en dan kan jy so val. En dan kan hy val. Wat mens daai val nou weer? Wat het ons gister gesê? Hy raak wat? Melanie? Bewusteloos. Bewusteloos, mooi, amper bewusteloos. En dan lê hy op die grond, dan kan hy nie die mense help nie, nê? Nee? Ja. En wat het hy nog by hom? Ja, maar wat het in sy hand? Wat draai saam? 'n Gasbottel. Ja, maar sonder die, ons het klaar vir die gasbottel gesê, wat het hy nog? Minke? 'n hamer om die deur oop te Nee, 'n hamer nie, 'n byl. Byl. Hoekom het hy 'n byl? Jasmine? Hy het tou ook in sy hande. Hy het 'n tou ook in sy hande, ja. Waarvoor gebruik hy die tou? Minke? Om die mense uit te om die mense uit te Om die mense uit te haal as hulle nie by die deur kan uitgaan nie en hulle is bietjie hoog, nê. Nee. Wat waarvoor gebruik hy nou weer die byl? Om die deur oop te kap as dit die deur gesluit is. As die deur gesluit is, het die sleutel nie baie mooi.